Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Vandag is Maandag 30 Maart en welkom by hierdie week se oordeenkings waar ons tydens hierdie heilige week op reis is na die kruis en opstanding van Jesus ons Verlosser. Ons kyk hierdie week elke dag na een van die 7 kruiswoorde van Jesus. Vandag se kruiswoord: Vader, vergeef hulle. Ons teks kom vanuit Lukas 23 vanaf vers 23 tot 25, as ook 33 tot 34. Kom ons lees so saam. Hulle het egter met 'n harde geskree aangehou om te eis dat Jesus gekruisig moes word. En met hulle geskree het hulle die oorhand gekry. Pilatus het toe besluit dat aan hulle eis voldoen moes word. Die man wat oor opstand en moord in die tronk was, het hy vrygelaat, soos hulle geëis het, maar vir Jesus het hy uitgelewer, soos hulle wou hê. En toe hulle by die plek kom wat Kopbeen genoem word, het hulle hom daar saam met die misdadigers gekruisig, die een aan sy regter en die ander een aan sy linkerkant. En toe sê Jesus: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Wat sê die bogenoemde gedeelte vandag vir ons van God en oor God? Wat hoor jy oor jouself? Jy sien, soms is dit moeilik om te vergewe, omdat ons dink ons sê daarmee, toe maar, dit was nie so erg nie. Maar vergifnis is heeltemal iets anders. Dit sê, dit was en is steeds erg, maar ten spyte daarvan kan ek laat gaan en spreek ek jou vry. Jy sien, jy is vergewe om ander te vergewe. Wat 'n wonderlike geskenk van God aan jou en my. Hoor weer die kruiswoord van vandag: Vader, vergeef hulle. Wat sê dit oor God? En wat is die uitnodiging aan jou vandag? Kom ons bid saam. Spreek, Heer, spreek, Heer. U kinders wil na U luister. Amen.